Hier waar ek voor die kerk staan vanmôre, kyk ek na allerlei paaie, raserige paaie, daar's die mooi pad wat afloop see toe, die hoofstraat wat hier voor die kerk verbygaan, en dan staan die paadjie wat oploop kerk toe. 'n Paadjie wat ons so mooi maak as wat ons kan, want ons wil graag hê mense moet 'n goeie indruk hê van ons kerk. Mense moet voel, maar as hulle hier inloop, hulle wil hierdie paadjie oploop, hulle wil na hierdie kerk toe loop. Maar ek gaan vanmôre praat oor Psalm 139, waarin die psalmdigter sê, U is met al my paaie goed bekend. En ek gaan nou vir julle 'n pad wys wat glad nie so mooi lyk nie, wat ook 'n paadjie na die kerk is. So kom ons gaan soontoe. Hier is ons nou by die pad agter die kerk. En dis nie so 'n mooi pad nie, want dis waar ons vullisblikke staan, dis waar al die gemors gebeere word, totdat dit weggery word, hopelik. So, as jy van vooraf na die kerk kom, het jy die mooi pad. As jy agterlangs loop, dan loop jy maar 'n bietjie op die morsige pad. En ek het daar gewonder of, as die Bybel praat van dat die Here met al ons paaie goed bekend is, of dit nie maar baie keer dieselfde is nie. Dat ons het die pad wat ons voorlangs loop, wat mooi lyk, miskien die pad kerk toe, die pad werk toe, en dit lyk heel mooi, dit lyk indrukwekkend. Dit wat ander mense sien, ons wil daai pad goed laat lyk. Maar agterlangs sit ons ook maar ons morsige paaie. Paaie wat ons loop, waar ons dinge doen wat ons nie wil hê mense moet sien nie, of dinge dink wat ons nie wil hê mense moet weet nie. En as die psalmdigter sê, dat die Here met al ons paaie goed bekend is, beteken dat die Here sien die voorpad en die agterpad, die mooi pad en die morspad. Hy sien al ons paaie. So kom ons lees Psalm 139 saam, en dan dink ons 'n bietjie oor wat dit beteken dat die Here met al ons paaie goed bekend is. Vir die musiekleier van Dawid 'n psalm. Here, U ondersoek my en U ken my. U is die een wat my sit en opstaan ken. U verstaan van ver af wat ek in gedagte het. My omswervinge en waar ek rus, U het dit afgemeet. Al my paaie is aan U bekend. Ja, daar is nog nie 'n woord op my tong nie. Kyk, dan ken U, Here, dit volledig. Van agter en van voor omsluit U my. U plaas U handpalms op my. Om dit te verstaan is dit 'n groot wonder vir my. Dit is te hoog, ek kan dit nie begryp nie. Waarheen kan ek gaan weg van die Gees? Waarheen kan ek vlug weg van die teenwoordigheid? Klim ek op na die hemel, is U daar? Gaan lê ek in die doderyk, ook daar is U. Neem ek die vlerke van die dageraad, of gaan woon ek by die einde van die see, ook daar sal U hand my lei en die regterhand my vashou. En al sê ek, as die duisternis my maar net wil verberg, en die lig om my nag word, is selfs die duisternis vir U nie donker nie, maar skyn nag so lig soos die dag, is die duisternis soos die lig. Dit is immers U wat my niere geskep het, my in die moederskoot geweef het. Ek prys U omdat ek op 'n onsagwekkende wonderbaarlike wyse gemaak is. Wonderbaarlik is U werke, en ek besef dit maar te goed. My skelet was vir U nie verborge toe ek in die geheim gemaak is, toe ek kunstig geweef is in die dieptes van die aarde. U oë het my vormloosheid gesien, en in die boekrol is hulle almal opgeteken, daar wat beplan is toe nie een daar was nie. En vir my, hoe kosbaar is U gedagtes, o God, hoe oorweldigend die volle getal daarvan. As ek dit tel, is dit meer as sand. Word ek wakker, dan is ek steeds by U. As U, o God, goddeloos is maar wou ombring, manne wat bloed vergiet, gaan weg van my af. Dit is hulle wat valshede oor U verkondig, U vyande wat die stem te vergeefs verhef. Sou ek U haters nie haat nie, Here, en hulle wat teen U opstaan, nie 'n weersin hê nie. Ek haat hulle met 'n intense haat, vyande het hulle vir my geword. Ondersoek my, o God, en ken my hart. Toets my en ken my ontstellende gedagtes. Kyk of ek nie op 'n pad van verdriet is nie, en lei my op die ewige pad. As die psalmdigter praat oor al ons paaie, dan praat hy natuurlik in die eerste plek oor die pad wat 'n mens se voete loop. Jy loop nou maar 'n pad deur die lewe, jy is eintlik altyd op pad, en hy praat van 'n mens se sit en jou opstaan, van jou kom en jou gaan, van waar jy ook al gaan, en hy sê maar, die Here ken dit alles, die Here weet waar jy loop. Hy ken jou
pad wat jy voor die oë van mense loop, hy ken die pad wat jy op jou eie loop, hy ken jou afdraaipaadjies, hy ken die goeie paaie wat jy loop en hy ken die slegte paaie wat jy loop, hy ken dit letterlik alles. Hy ken die pad wat jy met jou voete loop en dis miskien 'n goeie toets vir 'n mens as jy oor jou eie lewe dink, om 'n bietjie te dink, waar het jou voete jou oral die afgelope jaar heen gevat? Waarheen het jou voete jou gevat? En waar is dit vir my 'n goeie gedagte om te dink, maar die Here het gesien my voete loop daar? Waar is dit vir my 'n moeilike gedagte, miskien selfs so 'n bietjie van 'n bedreiging om te dink, maar as ek dink dat die Here sien dat ek daar geloop het, dat ek dit gedoen het, dat my pad so geloop het, dan eintlik wil ek nie hê iemand moet dit weet nie, ek wil ook hê die Here moet dit weet nie. Die punt is, die Here ken alle mense paaie. Dit kan aan die een kant kan dit vir 'n mens amper so 'n bietjie van 'n ontstellende gedagte wees, omdat 'n mens dopgehou voel. Ek onthou ek was een keer by so 'n klein redelik eksklusiewe strand oor met paadjies wat afloop na die strand toe en om elke hoek en draai was daar 'n bord wat sê ons het kameras, jy word dopgehou deur hierdie kameras en 'n mens het 'n soort van dopgehou gevoel en al het ek niks verkeerd gedoen nie, het dit al vir my gevoel maar dis mos nou nie hoe ek wil vakansie hou nie, dis nie hoe ek wil ontspan op 'n plek waar ek dopgehou word nie. So hierdie gedagte dat al ons paaie bekend is aan die Here, dat hy sien oral waar ons voete loop, dit kan 'n mens dopgehou laat voel. Maar aan die ander kant kan dit ook vir 'n mens 'n geweldige troos wees en is dit eintlik vir die psalmdigter 'n troos om te dink of my paaie deur hoogtes of deur dieptes gaan. Die Here is daar. Die Here is by my. Die Here sien raak wat van my word. Ons wil tog raak gesien word. Ons wil tog weet, iemand sien raak waardeur ons gaan, iemand sien raak hoe ons pad loop, iemand sien die hoogtes en die dieptes, die steiltes en die hindernisse. Iemand sien raak wanneer ons rus nodig het, wanneer ons nodig het om tot rus te kom. En dit is vir die psalmdigter die wonderlike ding, dat hy sê, maar as hy sou wou wegkom van die Here, daar's nie wegkomkans nie. Daar's nêrens wat jy nie dopgehou word deur die Here nie, maar daar's ook nêrens wat die Here se hand jou nie vashou nie. Klim jy op na die hemel, na waar jy die Here sou verwag? Hy's daar. Gaan jy deur die donker dieptes, beland jy hier op die doderyk? Hy's ook daar. Daar waar jy verwag hy nie sou wees nie. Is jy by die daadraad, by die begin van dinge, waar alles nuut en vars is? Die Here is daar. Is jy in die verre weste by die sonsondergang waar dinge miskien moeg is en 'n tyd is vir jou om tot rus te kom? Die Here is ook daar. En die hand van die Here hou jou vas. Die handpalms van die Here is beskermend op jou, waar jy ook al gaan. Die pad wat jou voete loop, kan nie buite die Here se sien, maar ook nie buite die Here se sorg gaan nie. Jy kan nie onder die Here se sien en onder die Here se sorg uitloop nie. En ek dink ons moet albei hierdie kante vashou, die trooskant, maar ook die besef ek leef elke oomblik in die teenwoordigheid van die Here en elke tree wat ek gee, sien die Here. So ek moet besef ek loop my pad in verantwoordelikheid teenoor die Here, maar ek moet ook besef niks kan my skei van die liefde van die Here nie. Maar daar's ook 'n ander pad, 'n pad wat mense nie sien nie, 'n pad wat ons self eers miskien volledig verstaan nie. En dis die pad wat in jou is. Hier teen die einde van die Psalm kom die psalmdigter en soos ons vertaling het weergee, vra hy, ondersoek my, deurgrond my, kyk dwars deur my, soos die 83 vertaling gesê het. Here, kyk of ek nie op die pad van verdriet is nie. Maar die Hebreëus sê letterlik, so sommige vertalings het weergee, kyk of daar nie in my 'n pad van verdriet is nie. En ek dink ons moet daai gedagte van 'n pad wat in my is, wat as dit ware in my gedagtes in my hart is, moet ons baie ernstig oploop. Dat ek loop ook 'n pad in my gedagtes en my hart. En die pad wat ek in my gedagtes en my hart loop, is nie altyd die pad wat mense sien ek loop nie. Ek kan miskien met my voete die pad oploop kerk toe, maar my gedagtes loop in 'n ander koers. My gedagtes is op 'n afdraaipad. Ek kan met my voete 'n pad saam met iemand loop, maar my gedagtes loop nie die pad saam nie. My gedagtes ontvlug in 'n ander rigting. En dit is vir my interessant dat die psalmdigter oor hierdie pad in my juis
besef, maar dit kan 'n pad van verdriet wees. Dit kan 'n pad wees wat op niks uitloop nie. Dit kan 'n pad wees wat heeltemal skeef loop. Ek kan met ander woorde met my voete 'n pad loop wat lyk asof dit die regte pad is, maar in my kan ek besig wees om 'n pad van verdriet te loop, 'n pad wat weg van die Here is, 'n pad waarmee ek juis probeer wegvlug van die Here af. En die psalmdigter besef reg van die begin van die psalm af, maar die Here sien ook daardie pad raak. As die Here met al my paaie bekend is, weet hy ook wanneer ek in my kop of in my hart 'n ander pad loop as wat ek skynbaar met my voete loop. Die Here sien ook daai verborgde paaie raak. Trouwens, dis 'n tema dwars deur die psalm dat die Here wat ons in die verborgenheid gemaak het, wat ons gemaak het waar niemand kan sien nie, die Here sien ook binne in my die pad raak wat ander mense nie kan sien nie en wat ek miskien self nie eers sien nie. Die Bybel sê ons daar's 'n pad wat lyk asof dit na die lewe lyk, maar is eintlik die pad van die dood. So ek kan hier in my 'n pad loop wat vir my reg lyk, wat vir my goed loop, maar wat eintlik die pad van die dood is. Ek kan byvoorbeeld in my 'n pad loop van bitterheid teenoor ander mense en ek kan dink maar ek is reg, hulle het my verontreg, hulle het my kwaad aangedoen, hulle is verkeerd. Nou loop ek daai pad van bitterheid hier in my en ek dink maar om myself te handhaaf om die pad van die lewe te kry, moet ek in my kop sê hoe reg ek is en hoe verkeerd ek is, maar dan is ek eintlik besig om 'n pad van die dood te loop. Ek is besig om myself te regverdig, om myself te verdedig. Ek is besig eintlik om 'n pad te loop wat op verdriet uitloop. En ek dink baie keer sien mense in mense se lewens hoe hulle oënskynlik na buite 'n goeie pad loop. Maar dan is die pad wat hulle in hulle kop en hulle hart loop nie 'n goeie pad nie. En op 'n dag dan stort alles in duie. Dan is dit wat binne in hulle is, word dan te sterk. Daai pad van verdriet, daai pad wat op niks uitloop nie, word dan so sterk dat dit uiteindelik hulle lewe verwoes. Dat dit uiteindelik hulle ander pad, die pad wat hulle met hulle voete loop, ook laat skeef loop. En weer kan dit vir 'n mens 'n ontstellende gedagte wees om te weet die Here weet ook die pad wat ek in my hart loop. Hy weet ook wat die pad is wat ek in my gedagtes loop. Hy weet ook wanneer dit lyk asof my voete op die regte pad is, maar my kop of my hart loop die skewe pad, loop 'n afdraai pad, loop 'n verdwaal pad. Die Here weet dit. Dit kan ontstellend wees. Maar vir die psalmdigter weer is dit 'n troostende gedagte. So vertroostend dat hy vir die Here kon vra, Here, ondersoek my. Kyk na my. Kyk binne in my, kyk in die verborgenheid in en wys vir my wat die pad is wat ek loop. Wys vir my of ek dalk 'n pad loop wat die pad van verdriet is. Wys vir my of ek 'n pad loop wat op niks uitloop nie. En ek dink om met daardie eerlikheid voor die Here te kom staan. Die Here vir wie jy in elk geval niks kan wegsteek nie. En om vir die Here te sê, Here, maar kyk na my hart, kyk na my gedagtes en wys vir my waar ek op die verkeerde pad is. Wys vir my waar my hart en my gedagtes verdwaal, waar my hart en gedagtes verlore raak. Want die troos is dat as die Here dit vir my wys hy dit nie vir my omdat hy my nie liefhet nie, hy wys dit nie omdat hy my wil verdoem en my wil weggooi en my wil afskryf nie. Hy wys dit om my op die regte pad te lei. En dis dan die gebed waarmee die Psalm afduik. Lei my op die ewige pad. Lei my op die pad wat 'n toekoms het. Lei my op die pad wat die pad saam met U is. Lei my op die pad waarop ek weet U as die ewige God is by my en U lei my na U bestemming. Lei my op die ewige pad. En ek dink dit is die gebed van ons hart. Dis die gebed waar die psalmdigter ons uiteindelik uitbring. En dis die gebed wat van ons vra, Here, sal U elke dag vir my bewus maak as ek op die verkeerde pad is. Sal U elke dag as ek op die verkeerde pad is, my oortuig daarvan, sal U my bereid maak om weg te draai van die verkeerde pad en om die regte pad te gaan soek. En sal U my lei op die ewige pad. Hierdie gebed is vir ons beantwoord in Jesus wat gesê het, ek is die weg en die waarheid en die lewe. God wat mens geword het, wat die pad vir ons kom loop het. God wat deur sy gees dan kom om die pad met ons te loop. Die pad van die lewe. Die pad van die ewige lewe. So ons kan as volgelinge van Jesus, as mense wat vashou aan Jesus, wat die weg, die waarheid en die lewe is, met 'n oop gemoed bid. Here, my paaie is vir U oop en bloot. U is met al my paaie goed bekend.
Wys my as ek op die verkeerde pad is, lei my op die regte pad, want ek wil die Jesus pad, die ware pad loop. Amen.